Baie welkom by Versteek die Juwele. Hierdie week is Hemelvaartfees. Maar die Hemelvaart is seker die mees afgeskeepte fees in die Christendom. Teken daarvan is dat ons in Suid-Afrika Hemelvaartdag vroeër as 'n openbare vakansiedag kon huldig en nou is dit nie meer so nie. En die rede daarvoor is seker omdat ons die impak van die hemelvaart van Christus nie werklik besef nie. Die hemelvaart van Christus is eintlik 'n versteekte juweel op homself. Ons vereer tog Christus wat in die hemel verhoog is as ons koning. En daarom lees ons oor en oor in die Nuwe Testament dat hy verhoog is en sit aan die regterhand van sy Vader. Van daar regeer hy oor sy kerk deur sy Heilige Gees wat hy uitgestuur het om hom by ons te verteenwoordig. En hy doen dit ook so deur middel van die woord wat hy by ons nagelaat het. Oral is Christus nou teenwoordig, waar hy vroeër toe hy op aarde was, maar net op een plek kon wees met die liggaam. En nou is hy oral waar sy kinders is, sy disippels is, oral waar Christene bymekaar kom, veral daar waar nagmaal gevier word. Een saak wat baie spesifiek genoem word daar in Romeine 8, is dat Christus wat in die hemel verhoog is, vir ons pleit. As jy al ooit gewonder het of daar enige iemand is wat vir jou bid, wees verseker, Christus, die koning van die kerk, pleit vir jou by sy Vader. Hy tree vir ons in, sodat ons in ons geloof versterk kan word en kan groei in ons verhouding met hom, om ons by te staan en te versterk. Dit is wat hemelvaart vir ons gee.